Ek het hierdie jaar geleer om te vra is 'n teken van ondankbaarheid. Kom ek verduidelik. Hoe meer ons vra, hoe meer ons ongelukkig is met ons huidige circumstances. So ons vra altyd vir meer en meer en meer en meer, want hier is die ding. Ek sal vandag vra vir 'n beter môre en ek kry daai môre, maar dis ook nie genoeg nie, dan vra ek weer vir meer. Ek sal jou aanmoedig, wanneer jy wil vra, vra eerder van wat die Heilige Gees vir jou gee om te vra. Ek het geleer dat die Here vir dit moontlik maak om vir my en vir jou 'n gebed te gee. Die Heilige Gees gee vir jou 'n gebed om te bid oor jou lewe en om te vra. Dit wat jy vra moet te doen hê met dit wat die Here vir jou sê hy gaan vir jou gee. En dit wat hy vir jou wil doen. Want ek het ook agtergekom, hoe meer jy vra, sien nou, hier is my ou bekertjie, reg? En ek is ongelukkig met hierdie bekertjie. Ek gaan vra vir nog een, want dis wat ek glo is beter vir my. En dan wanneer ek daai bekertjie kry, daai beker kry, kom ek agter, ek like nie hierdie koppie nie. Ek soek 'n ander een. En dit is wat die duiwel gebruik om seker te maak dat ek en jy ongelukkig is. Om vir ons te laat dink dat ons moet meer en meer en meer en meer hê om gelukkig te wees. As jy ryk in die siel is, dit maak nie saak wat in jou sak is nie. Maar as jy meer geld het, as jy meer finansiëel ryklik is as in jou siel, dan wat is die doel? Wat is die punt vir al daai? Wat is die punt om alles te hê, maar nie jou siel? What benefits the man to receive the world but lose his soul? Daai quote van God af was nie net uit, jy weet, dit was nie net 'n goeie sin om te sê nie, maar dit was die perfekte example, dit was die perfekte vraag om vir jouself te vra. As ek meer en meer en meer vra, wanneer gaan dit genoeg wees vir my? Dis 'n vraag wat ek en jy vir ons self moet vra. Want ek het agtergekom, hoe meer ek vra, hoe meer ek kry en hoe minder gelukkig ek is. 'n Mens moet dankbaar wees vir die goed en die sleg. 'n Mens moet dankbaar wees vir die familie en vriende. 'n Mens moet dankbaar wees vir alles, even hierdie ouetjie wat my nou probeer pla. Wees altyd dankbaar vir alles wat jy het en gee dit alles vir God. En sê, Abba, baie dankie vir alles en alles anders, kom ek stel dit so. Alles anders, wees dankbaar vir wat jy het en alles anders is abundance. Sê dit vir jouself. Ek wil A, B, C, D, E hê. Ek het hierdie mic, ek het hierdie, ek het daai. Ek is dankbaar vir dit. Enige iets anders as wat in hierdie kamer is, in hierdie omgewing is saam met my nou, is net genade. Dis meer as wat ek voor gevra het. So ek wil vandag iemand aanmoedig, wees dankbaar vir wat jy het en moenie ondankbaar wees vir wat jy nie het nie, want alles wat jy moet hê, het jy. En dit wat jy nie moet hê nie, het jy nie. En wanneer die Here sê nee, dit beteken nie nee, dit beteken nie nou nie. En ons moet leer om te aanvaar en om te sit in die storm en rustig te wees, want ons weet wie dra ons deur daai storm. Dis net 'n video wat ek so graag wou gedoen het, onbeplan. Net niks te veel, want dis wat om my hart is om te deel vanaand. En wanneer ek al die persoon hierdie video sien, onthou, wees dankbaar vir wat jy het, meer as wat vir wat jy nie het nie. What benefits a man to have everything but joy? Jy weet, ek op skool het altyd net gebid vir een ding. Ek het net gevra, Here, laat daar 'n dag verbykom, 24 uur, waar ek gelukkig is. Net 24 uur. Sonder dat iemand iets snaaks sê wat my gaan ontstel of laat ek iets kyk op die TV wat my gaan, want ek is 'n baie sensitiewe persoon en enige iets kan my regtig baie verkeerd vyf. En ek het die Here altyd gevra, God, help my, gee my krag, wys my vorentoe, waar moet ek gaan? Wat moet ek doen om bly te wees? En ek is vandag baie bly. Ek het besluite gemaak in die afgelope 12 maande wat kon gelei het totdat ek nou nie afgelope 13, 14 maande wat amper gelei het totdat ek nie meer gelukkig is nie. En dis nie die moeite werd nie. Vind vir Jesus Christus, vind vir die woord van God en vind vir God. En ek is bly ons het hierdie geselskap gehad. En bly geskakel op Not For The 99 TV. Ek is bly ons het hierdie geselskap gehê. Ek wil net vir jou een boodskap gee vanaand. Wees dankbaar. Wees dankbaar. En dis dit. Angelo Sunny Art, ek is baie lief vir julle almal. En see you again.